Ja, ons het interessante tye gehad hier. Die dokter het gedink ek was medies ongeskik. Toe sê my pa, wat het jy gedoen? Het jy in sy oog gepis? Sy het nie idee, maak nie saak hoe dit vir haar verduidelik nie. Sy het nie besef dis op die radio en duisende mense kan haar nou hoor nie. En ek dink in Suid-Afrika is ons behoud grootliks te danke aan ons sin vir humor in hierdie land. Ons het onsself al uit baie situasies uitgelag. En ons laat ons nie onderkry nie. Die vinnigste manier om ten gronde te gaan is om jou sin vir humor te verloor. En ek dink solank ons nog vir onsself kan lag in Suid-Afrika, dan is die toekoms vir ons baie rooskleurig.